In die hemel is die Heer en sy glans is soos kristal. Hy is die heilige van God en hy heers oor die heelal. Goeiemôre, gemeente. Welkom hier by Mosaïek Gemeente vanmôre. Mag die Here u seën. Dankie vir die lekker saamsang wat ons vanmôre gehad het. Die tema vir hierdie gemeente vir die volgende semester of kwartaal is toegerus om die groot uitdagings te trotseer. Nou my eie woorde. Maar dit gaan oor toegerus om die uitdagings van hierdie lewe te trotseer. Nou Johannes hoofstuk 11 vers 1 lees: "En daar was 'n man siek, Lazarus van Betanië, die dorp van Maria en haar suster Martha. En dit was Maria wat die Here gesalf het met salf en sy voete afgedroog het met haar hare, wie se broer Lazarus siek was." Tot sover. Die Here seën sy woord. Dankie, Here, vir u woord. Here, ek bid dat u woord tot ons harte sal spreek. Amen. Amen. Wanneer 'n mens toegerus is, kan jy ander help. Dit help nie om vir my te vra om enige leerling te help met wiskunde nie. Want ek is nie toegerus vir wiskunde nie. Dit help ook nie eens om vir my te vra om iemand te help om aardrykskunde aan te bied nie. Want ek het geen idee oor regtig oor aardrykskunde nie. Al wat ek weet, ek bly in Suid-Afrika en dis dit. Verder weet ek nie jy's veel van aardrykskunde af nie. Maar vriende, wanneer ek toegerus word, kan ek met deernis ander help. So as iemand nou in regte studeer, dan is ek toegerus om hulle te kan help om in regte te verstaan, of in teologie of Bybelkunde kan ek hulle help en moenie vir my vra om 'n koek te bak nie. Want ek is nie toegerus om 'n koek te bak nie. Ek het hier nou ander Sondag gesê dat ek wou 'n koek bak en toe sê die resep twee geskeide eiers. Toe weet ek nou nie hoe lyk 'n eier wat geskei is en hoe lyk 'n eier wat getroud is en hoe lyk 'n ongetroude eier nie. Toe los ek maar die koekbakkery. En nou kom die Here Jesus vanmôre na my en jou en hy wil ons toerus om met omgee, deernis, mense te kan help. As ons dink aan die barmhartige Samaritaan, die priester en die skrifgeleerders en daai mense stap daar verby. Maar iets wat vir my opval, is die barmhartige Samaritaan stop en hy verwond of hy behandel die wonde. Hy haal salf uit, hy haal pleisters uit, as ek dit so kan stel. Dit sê vir my hy het 'n noodhulpkassie gehad. Hy was toegerus met olie, met salf, met verbande om iemand se wonde toe te maak. Die ander was nie toegerus daarmee nie. En nou kom Jesus en die heel eerste ding wat nou vir my baie baie bekommerd maak, is Lazarus is siek, maar hy bly in Betanië. Net so 'n paar hoofstukke vorentoe lees ons hoe die mense eintlik Jesus in Betanië wou doodmaak. En nou is die vraag by die disippels: gaan die Here ons terugvat Betanië toe? Gaan ons lewens weer in gevaar stel om terug te gaan Betanië toe? En dan sien ek hier iets wat vir my baie treffend is dat die Here sê kom, ons gaan Betanië toe. Die Here. vaarpad nie. Die Here stap die ongemaklike pad. Want hy ken die einde van die storie. En jou toerusting vanmôre om deernis te hê, broer en suster, is heel eerstens, jy kan maar die pad stap. Die Here sal jou toerus. Die Here sal vir jou 'n noodhulpkassie gee om die barmhartige Samaritaan te wees, om die man wat deur rowers oorval is te bedien. Die Here sal jou toerus om die persoon wat deur 'n egskeiding gaan met deernis te kan te help. Die Here sal jou toerus om vir iemand bemoedigende woorde te sê. Jy word toegerus uit die woord om bemoedigende woorde te sê, en baie keer het jy al gevind, jy stap en jy sê vir iemand 'n woord en die persoon begin sommer net huil. Want die Here het jou toegerus met daai woord om daai persoon te bedien. Ek het eendag, ek het die gebruik om by die wanneer ek my goedjies betaal by Checkers of Spar of waar ook al, om vir die kassier te sê, die Here like jou, die Here is lief vir jou, jy is spesiaal vir die Here en so meer. En eendag staan ek net daar en ek sê iets wat ek nooit sê nie. Ek staan en toe ek my goed vat, toe sê ek vir haar, ek wil net vir jou sê, die Here sien jou raak. You are the apple of God's eye. En daai vrou bars uit in huil. Sy sê, net vanmôre toe ek gebid het, het ek gesê, Here, sien U my nog raak? En hier kom jy en jy gee die antwoord. Want u sien, ons het taal wat ons kan gebruik. Ons is toegerus met 'n taal om te gebruik om mense te bemoedig en aan te moedig, te versterk. Dat al voel dit baie keer ons loop terug na Betanië toe en die mense gaan ons kruisig. Het jy al gehoor dat mense, wanneer jy so aanstap, dan sê hulle, daar kom die ou wat met die Bybel onder sy arm loop. Of daar kom daai kerk mal mens. Ander dag, baie ruk lank terug, bel die streek, is die synode moderator my, en hy sê vir my, hoe gaan dit met Gert Venter? Ek sê, wie is jy? En ek begin te praat, hy sê, wow, stop. Ek wil nie met die predikant praat nie, ek wil met Gert Venter praat. Ek sê, o, oké. Hy sê, hoe gaan dit met Gert Venter? En ek begin weer praat, hy sê, stop. Ek wil nie met die akademikus praat nie, ek wil met Gert Venter praat. Die man se naam was Hannes Mini gewees. En toe ek die foon neersit, toe moes ek na Daphne toe gaan en sê, weet jy wat, ek ken nie meer Gert Venter nie. Ek ken die predikant, ek ken die akademikus, maar wie is ek dan? Wat het van my geword? En toe het Daphne nou 'n hele goeie antwoord gehad. Ek sal dit nou nie herhaal hier van die kansel af nie. Maar die Here plaas vir my en jou op 'n plek waar ons net onsself kan wees. En waar ons, ongeag wat mense sê, ongeag die pad wat ons moet loop van Betanië, die Here rus ons toe om met 'n omgee hart te gaan luister na wat die Here vir ons sê. Ek wil nou so 'n bietjie haas, ek wil by Prof Jan Durant se woorde uitkom. Hy sê, Jesus se hartseer strek verder as net 'n medelewing met Lazarus se dood. Jesus staan voor die dood as 'n manifestasie van die mag van die bose en weldra moet hy ook sy lewe, die hoogste offer, betaal om juis die mag van die lig te laat seëvier oor die bose. Dit nie deernis nie. Jesus staan voor 'n graf en dood het geheers. Maar hy staan nie benoud daar nie. Hy staan nie kwaad daar nie. Hy staan met die wete. Dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou mag? En wanneer ek en u met deernis mense bedien, gaan dit voel asof jy by 'n plek gekom het van doodsbeendere. Die mense is op so vlak dat dit lyk vir jou of hulle heeltemal handdoek ingegooi het. Hulle wil nie meer verder gaan in die lewe nie. Hulle het opgegee. Hulle is teleurgesteld in die Here. En jy staan voor hierdie mag van dood. Jy staan voor 'n mense wat nie die lig in die tonnel kan raak sien. Hulle is so verblind deur hulle omstandighede dat hulle nie die oorwinning kan raak sien wat daar in die Here is nie. En ek en jy moet met deernis, met diepe meegevoel, met diepe medelee, moet ek en u vir hierdie mense kan sê, die dood is oorwin. Jou omstandighede is oorwin. En ek hoef hulle nie verder af te breek nie. Ek hoef hulle nie verder in die modder te sleep nie. Maar ek kan met 'n positiewe, kragtige deerniswoord, kan ek hulle oplig uit die woord van die Here. Ek is seker as ons vir Betty vanmôre 'n geleentheid sou gee om te praat oor mense wat in daai doodsgebeendere vasgevang is, sal sy vir ons baie stories kan vertel van mense wat in totaliteit net moed verloor het. Hulle sien nie meer die son opkom nie. Hulle sien nie meer die sterre nie. Hulle hoor nie meer die voeltjies se geluide daar buite nie. En dit help nie om daai persoon verder af te breek nie. Jesus het nie Martha of Maria kwalijk geneem dat hulle hom kwalijk geneem het dat hy so lank gevat het om te kom. Want die Here het die einde van die storie geken. Ek weet nie of ek dit nou al vir julle vertel het nie, maar dit is so kosbaar vir my. En 'n ander dag Job lees Job 1. En die Here sê vir die duiwel, het jy ag gegee op my seun Job? En dan sê die Here vir die duiwel, jy kan enigiets aan hom doen, jy mag net nie sy lewe vat nie. En die Here sê dit met soveel oortuiging. En die duiwel nog sê, nee, maar hy sal u vloek en hy sal dit en hy sal dat. Die Here sê, laat ons aangaan. Want die Here het hoofstuk 42 se einde geken. Die duiwel was nog in hoofstuk 1. God was al in hoofstuk 42 van Job. Het jy ag gegee op my kind? Jy kan alles doen, net nie sy lewe vat. Ek wil vanmôre vir jou sê, die wêreld daar buite het nodig om ons deernis te sien met liefde. Love changes everything. Love makes the world go round. En wanneer ek en u soos Jesus moet nodig het om Betanië toe te gaan, dan moet ons daai pad stap. Dis nie altyd 'n aangename pad nie. Dis nie altyd 'n mooi pad om te loop nie. Maar daar is oorwinning op daai pad. As jy daai pad gestap het, sal jy sien aan die einde gaan daar 'n vreugde, 'n blydskap, 'n opgewondenheid in jou wees, want jy gaan sien wat deernis vir ander beteken. Jy sal sien hoe die Here jou help om deernis te hê. Dit mag miskien iemand wees vir wie jy nie baie ooghare het nie, maar die Here gaan spesiaal daai persoon op jou pad stuur om met deernis hulle te help, vir hulle te bid en hulle te ondersteun. Maar jy's toegerus vir deernis slegs uit die woord. Net die woord gee vir jou daai toerusting om deernis te hê. Die Here Jesus sê, love your neighbor. Wees lief vir jou self. Wees lief vir jou broer en suster. Dis deernis. Love. Dit is maklik om klippe te gooi. Maar wanneer ek die woord ken en ek die liefde van die Here in my hart het, maak dit 'n verskil. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanmôre weet, net soos wat Jesus weer moes teruggaan Betanië toe, so gaan dit ook in ons lewe gebeur, Here, dat ons na plekke toe sal moet gaan waar ons miskien nie altyd so welkom is nie. Here, maar U wil ons ook daar gebruik en gee dat ons met deernis, met diepe omgee, met diepe medelee sal gaan om ons medebroer en suster, ons medeburger te gaan bemoedig en aan te moedig uit die woord van die Here. Gee dat ons u woord in ons harte sal bære, Here, sodat ons dit sal kan gebruik tot uitbreiding van u koninkryk in Jesus naam. Amen. Amen. Die Here seën gaan met u hierdie week terwyl u met deernis die mense bedien. Daar is mag in sy woord, soos die waters dryf sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy trou. En aan U is die mag en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer en die lof van U regeer, U regeer. Miljoene in gereedheid staan die engele om sy troon, verbuister in sy sieraad en die weelde van sy kroon. Daar is mag.